Vorme is die verskillende messe wat ons gebruik ten opsigte van wat jy nodig het wanneer jy vleis ontbeen. Van 'n lekker steakmes af wat jy genodig het om jou steaks uit te sny, tot by jou ontbeningsmes wat jy gebruik om tussen die klein beentjies in te kom sodat jy 'n baie skoon snit het. Hier is 'n baie voorbeeld van 'n baie lekker steakmes, veral as jy begin jou rams, T-bones en topside uitsny. Dan het ons ook 'n baie lekker slagmes vir in die veld en ook by die huis. Jy kan met hom lekker vleis werk op die einde van die dag. En dan het ons 'n opsie vir ontbeningsmes vir jy soek ene wat 'n bietjie kan fluktueer om by daai vleisies uit te kom. Dan wat ons ook doen is vir die ou wat in die veld is, agter sy sitplek van sy cruiser, dan het ons 'n baie lekker combo stelletjie. So dit sluit in van jou belly ripper af wat jy nodig het om pens te trek, jou gewone slagmes is daarin, jou vleiswerk mes is daarin. Nou elke boer weet ook 'n lewertjie in die veld met 'n niertjie is eintlik ideaal. So dit is verskriklik lekker om daai opsie te hê om dit uit te kan sny sommer in die veld en daar so te kan braai. Dan doen ons ook die snyplanke wat 'n ou nodig het om jou vleis te verwerk. Dan het ons ons elektriese slypers wat wonderlik werk vir huislike gebruik en dan het ons ook ons industriële slypers wat ou gebruik wanneer jy in produksie is wat vleiswerk aanbetref. So ons het 'n groot variasie slypers om jou mes skerp te hou, wat ons almal weet, om met 'n stomp mes te werk is nie ideaal nie. Jy kan seer kry, jy sny nie skoon snitte nie en op die einde van die dag wil jy tog 'n mooi produk op die tafel neersit, wat ons nie gaan doen nie. Hier staan ons by Safari Den se spesery rak. 'n Wonderlike verskeidenheid speserye wat hulle aanbied. Van jou koriander af tot jou Worcestersous, van jou Worcestersous af na jou asyn toe. Alles wat jy nodig het om 'n baie lekker braaiwors te maak, 'n baie lekker droëwors of 'n lekker biltong. Op die einde van die dag, hierdie is jou one-stop shop. Dit wat jy nodig het om in die winter, dit wat jy in die winter nodig gaan hê, is alles ideaal op een plek wat jy kan kry.